Goeiedag mense, is weer vir my baie lekker vandag om saam met julle te kuier. So ek was baie bevoorreg geweest vandag geweest. 'n Vriendin van my wat 'n warmbad is, stuur vir my 'n foto van die sonsopkoms al die pad uit die Bosveld uit. Nou ek is 'n Bosveld kind en ek sê vir jou, daar is maar min dinge so mooi soos die sonsopkom in die Bosveld. Daar waar hy, dis duister, dis donker en dan kom hierdie ligstrale en dan vat dit al hierdie donkerte so weg. Maar met hierdie, terwyl ek hierdie foto's en goed so sien, vat dit my toe terug na my kinderjare daar in Warmbad, waar ek hierdie sport gehad het, hierdie rappie wedstryde en goeters, en ek kan baie goed onthou, jy het al hierdie angstigheid en goed so in jou gehad, en dan kom jy op daardie rappieveld, maar die oomblik as ek my pa gesien het, het al daardie bangheid en angstigheid weggegaan. Die wedstryd was nog daar, ek moes die wedstryd nog speel, maar net deurdat ek my pa kon raak sien, het ek gevoel dis oukei. Ek het daardie moed gehad, dat maak nie saak wat gebeur om my nie, ek kan aangaan, ek kan hier deurgaan, ek kan deur hierdie wedstryd gaan, ek sal oukei wees, want ek sien my pa raak. En ek dink dis die keuses wat ek en jy moet maak vandag, om vandag te kan kies. En ek hoop dis 'n keuse wat jy ook kan maak vandag, om God Here jou fokus te maak vandag, God in jou fokus te plaas, soos wat ek toe ek my pa raak sien in daardie wedstryd, het ek geweet, maak nie saak wat om my aangaan nie, maak nie saak wat my terughou in die lewe nie, of dit depressie is, angs is, werkloosheid, finansies, dit maak nie saak wat my terughou nie. My pa staan daar. Ek gaan oukei wees. En dis die besluit wat ek en jy tot toe na moet kom, om te besef God is daar en God is groter as enige een van hierdie probleme wat ek ook al face vandag. Maar kies vandag. Kies vandag om God in jou fokus te plaas, soos wat ek toe ek my pa raak sien, dan weet ek, yes, ek het daardie moed, ek kan aangaan. Ons moet uitskree soos wat Jesaja uitgeskree het in Jesaja 25 vers 1. Here, U is my God. Ek wil U prys, ek wil U naam loof. U het al wonders gedoen. Ek sê elke keer of dit nou daai game was of wat ook al in my lewe gebeur het, kon ek Here se hande aangesien het. Want hy was elke keer in my fokus gewees. My pa was in my fokus gewees. So kom ons kom tot daardie keuse vandag, daardie besluit om my Vader te plaas in my fokus van elke liewe dag, elke liewe omstandighede waardeur ek gaan, om God te ken daarin en te bid dat hy vir my daardeur sal uitlei en te weet deurdat ek hom vertrou, sal alles oukei wees. Ek sal hier deurkom. Hy is groter as die probleme wat om my is. Ek hoop hierdie is vir jou iets wat jou kan inspireer vandag. Die lewe kom en die vyand kom en hy kom mors met ons. Maar onthou een ding, nee, God is groter as jou omstandighede. God is groter as jou depressie, jou angs, jou werkloosheid, finansies, wat ook al die saak moet wees. God is groter as dit. En ek wil vandag vir jou kom bemoedig en sê, jy sal hier deurkom. Maak nie saak wat dit is nie. Hou jou fokus net op God.